So vertel my 'n bietjie meer van die kleur. Hoe kies 'n mens die regte kleur? Dit is baie belangrik dat jy dit kies volgens jou eie kleurkombinasie. Ons werk met 30 kleurgroepe en elke persoon is so verskillend. So Esmy byvoorbeeld val in ons donker groep, wat beteken dat sy meer sterker kleure moet dra. So die kleur wat sy aan het is nie die regte kleur nie. Nee, dis nie die beste kleur vir haar nie. So kan ek net ietsie vir jou wys wat dit aan betref. As jy byvoorbeeld kyk na hierdie, dit laat haar baie uitgewas lyk. Ek dink regtig nie dis een van die beste voorkomste. Dit is 'n bietjie bleek, né? Ja, en sy het vandag haar eie grimering gedoen. So die grimering is ook nie haar beste nie. Ons gaan later dit korrek doen en dan gaan 'n mens die verskil kan sien. So as 'n mens hierdie afneem, dan kan jy sien dat dit definitief beter is vir haar. Dit is meer wow, dit is sterker, dit is definitief, terwyl hierdie is regtig baie vaal aan haar. So wat van die styl? Het sy die regte styl aan? Hierdie is nou een van haar uitrusting soos ons genoem het en dit is nie haar beste styl ook nie. Verseker nie, sy kan heel wat beter doen. So ons gaan nou vir haar ietsie anders aantrek wat ook nie haar beste styl gaan wees nie en dan gaan ek verduidelik hoekom. Maar hierdie is baie vormloos aan haar en dit doen regtig niks vir haar nie. So. Nou hierdie is weer eens 'n verkeerde styl. Vertel ons 'n bietjie hoekom. Ons het mooi gekyk na die figuurtipe. Ons werk met verskillende figuurtipes en Esmy se figuur laat nie eintlik toe vir hierdie tipe van styl nie. Inteendeel, meeste van dit wat hier aangaan is nie reg vir haar nie. Die kleur is nie reg nie, soos jy net nou gesien het. En dan sy lyk bietjie soos 'n ou vroutjie. Nou ek wou dit nie self gesê het nie. En dan dis regtig net nie flying fast. Sy moenie eintlik 'n middellyf iets kry nie. Hierdie is wel so effens bo kan die middellyf, maar sy kan nie haar middellyf beklemtoon nie. So dit werk nie vir haar hierdie tipe van voorkoms nie. En hoe kies mens die regte lengte? Lengte sê ek altyd het niks te doen met modes nie. Dit het te doen met jou beenvorm. Ek sê altyd staan voor jou spieël in die badkamer miskien. Neem 'n handdoek, laat dit op en af beweeg en kyk watter area is beste vir jou been om jou soemlyn te stop. So vertel ons net 'n bietjie meer, wat doen julle presies? Het julle werkswinkels wat julle aanbied? Ja, ons werk met individue, ons werk met groot groepe en ons het werkswinkels met klein groepies ook. En ek sê altyd ons werk van haarstyl tot skoenstyle. So alles wat tussenin pas. So ons gee raad oor al die dinge afhangende van 'n mens se persoonlikheid, jou ouderdom, jou werk, al daai tipe van dinge en jou figuurvorm, gesigvorm, alles tel as jy op die einde van die dag van alles moet soos 'n natuurlike uitvloeiing van jouself lyk. So ek is nou baie opgewonde want nou gaan ons die regte uitrusting sien. Wow, Rea, ek kan nie glo hoe hierdie groen pop nie. Sy lyk ongelooflik in die kleur. Is dit nie fantasties nie? Ons het besluit op groen want groen is Pantone se kleur van die jaar. Ek kan nie glo hoe die lente so groot verskil kan maak nie. Wys jou wat die regte styl kan doen, hè? En regte kleur. So as sy nou winkel toe gaan, hoe sal sy weet wat is die regte kleur wat sy moet kies? Ons gee vir elkeen Maria 'n boekie. Wanneer hulle kom, dan kry hulle 'n kleurbeursie wat hulle saamneem en dit is byvoorbeeld Esmy se kleure en die lekker van dit is sy kan dit in haar handsak sit en saamneem en elke keer as sy inkopies doen dan gebruik sy dit as gids. Dit maak 'n vreeslike groot verskil. Ja, en dan het ons wanneer sy kom vir styl, dan gee ons vir haar so 'n ou werkboekie en daarin word alles van styl behandel. Jy weet, neklyne, rompe, tot swembroeke en alles word daarin behandel en dit is wat op die ou einde vir haar help om die regte styl en haarself te ontdek
Want dit is haar stel persoonlijkheid, soos wat ons gesien het. En jy kan sien, sy is sommer 'n ander mens. Mm. Nog ietsie, as 'n mens so iets basis het, dan is het baie makkelijk om dit te verander. Sy kan bijvoorbeeld so iets ook daarbij gebruik. Mm. Dit is ook een van haar kleure en dit pas daarbij. So sy kan ongelooflik baie doen met so uitrusting. Kalami Beautiful is 'n internasionale maatskappy wat reg oor die wêreld beskikbaar is. Hulle is al 40 jaar in die bedryf en bied 'n groot verskeidenheid van konsultasies aan. Van kleeranalises, figuuranalises, klerekasbeplanning, grimeerlesse, persoonlike aankope en korporatiewe konsultasies, om maar net 'n paar te noem. Vir Esme was Reesa advies van onskatbare waarde.